Goeiemôre, liewe gemeente. Baie welkom ook by die laaste erediens van Julie maand. Ons hoop daar waar jy is, in die huis, dalk is jy iewers ter anderster saam met familie of alleen, mag vanoggend se saam wees ook saam met ons as gemeente. Ook vir jy heerlike ervaring wees. Terwyl ek dit sê, sal jy kyk op die afkondigings, dit wat ook op die webblad gepubliseer word. Met die inperkings na die aankondiging van die president die afgelope week rondom skole en dies meer, gaan ons steeds in Augustus maand nie eredienste hou in die kerk nie. Ons sal vir jou op hoogte hou as daar veranderinge is, ook oor die eredienste, maar vir Augustus ook geen eredienste in die kerk nie. Vanaand 6:00 wil ons graag vir jou uitnooi, Dominee Laurens en sy aandiens wat nou op die Zoom platform is, daar sal 'n skakel uitgestuur word. Maar skakel gerus in ook by ons aandiens. Interessante onderwerpe wat Dominee Laurens ook by die aandiens hanteer. So skakel gerus in 6:00 vanaand. As u dalk wil help, u weet nou ons neem al ons oordenkings en ons oggenddienste op. As u dalk oor die tegniese vaardigheid of van die toerusting beskik en u wil graag help met ons opnames, skakel asseblief vir Dominee Laurens. Sy nommer is ook op die afkondigings. En dan wil ons ook so 'n bietjie ons sang uitbrei. Ons gee elke sonoggend ook liedere op wat u moet saamsing. Maar ons het gedink dit sal lekker wees as daar van ons lidmate is wat bietjie kan saamsing om ons te help. As u nou goed kan sing en u is gemaklik voor die kamera, skakel vir Charles Ross sodat u ook kan help dat ons daardie opnames doen. Ons leerders het 'n lewensleer saamgestel waarin al die besonderhede, die ID-boekie, die lisensies, die eiendomme, polisse en dies meer saamgebind kan word. Die leer is beskikbaar by die kerkkantoor, R120 elk en u kan dit by die kantoor gaan afhaal. Bladsy 2 van ons afkondigings, die verjaarsdag, die gebed vir siekes, ook ons meegevoel aan die Meyer gesin, met die afsterwe van Wynand, sy begrafnis was ook Vrydag. Kom ons bid vir die lidmaat op ons lys, en dalk is daar ander waarvan u weet, dat u ook sal vir hulle voorbidding doen. U lees van ons papierdrom, ons uitreikprojek wat nog steeds aangaan, harmonieoord, u sien die kos wat ons insamel, nie bederfbare voedsel, dinsdagmiddag tussen 4 en 5, bring dit vir ons asseblief kerk toe, en dan so ook goeie tweedaanse klere, warm klere, komberse, bring dit ook vir ons dinsdagmiddag 4:00. Tot 5:00. Die laaste bladsy van ons afkondigings gaan oor ons leraars wat beskikbaar is vir berading. U sien die tye daar, u kan dit gerus lees. Kontak 'n leraar en ons sal graag vir u ondersteun ook in hierdie tyd. Ons sien dan ook vanoggend uit na Dominee François wat vir ons die erediens lei. Mag die boodskap wat Dominee François bring ook vir elkeen van ons 'n boodskap van bemoediging en van krag wees. Om ook in hierdie week te kan leef. Baie dankie, geniet die week. Liewe vriende, ons begin vandag met 'n intreelied. Lied 442, Gees van God wat in my woon. Terwyl die lied speel met die woorde, word stil in jou hart en luister na die woorde van die lied.
In die Begin was die Woord daar, en die Woord was bij God, en die Woord was self God. Hy was reeds in die Begin bij God. Alles het deur hom tot stand gekom. Ja, nie een enkele ding wat bestaan, het sonder hom tot stand gekom nie. In hom was daar lewe, en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis. Die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Liewe vriende, genade en vrede vir jou van God onse Vader, die Here Jesus Christus onse Here, deur die werking van sy Gees. Kom ons antwoord hierdie seëngroet van die Here deur hartlik saam met mekaar te sing uit lied 215, besing die lof van Jesus saam. Ons gaan al die verse saam met mekaar sing. Kom ons bid
saam met mekaar. Here, in hierdie dag wil ons U loof en aanbid in die woorde van die psalmdigter van Psalm 67. Mag God ons genadig wees en ons seën. Mag Hy tot ons redding verskyn, sodat Sy dade oor die wêreld heen bekend mag word. Sy reddende krag onder alle nasies. Mag die volke U loof, o God. Mag al die volke U loof. Mag die nasies bly wees in jubel, omdat U hulle regverdig regeer en hulle op aarde lei. Mag die volke U loof, o God. Mag al die volke U loof. Die land het sy oes gelewer. Mag God, ons seën. Die mense op die hele aarde moet hom eer. Amen. Vriende, ons skriflesing vandag is uit Kolossense hoofstuk 1 en ons gaan van vers 3 tot 14 met mekaar saam lees. Wanneer ons tot God die Vader van ons Here Jesus Christus bid, dank ons hom altyd vir julle, omdat ons gehoor het van julle geloof in Christus Jesus en van julle liefde vir al die gelowiges. Hierdie geloof en liefde is gegrond op die hoop wat vir julle in die hemel bewaar word en waarvan julle reeds gehoor het toe die waarheid die evangelie aan julle verkondig is. Die evangelie het julle bereik en net soos in die hele wêreld vrug voortgebring en verder versprei. Gebeur dit ook by julle van die dag af dat julle van God se genade gehoor het en dit leer ken het soos dit werklik is. Julle is daarin onderrig deur Epafras, ons geliefde medewerker en 'n getroue dienaar van Christus in julle belang. Dit is ook hy wat ons vertel het van die liefde wat deur die Gees in julle gewek is. Daarom, van die dag af dat ons dit van julle gehoor het, hou ons ook nie op om vir julle te bid nie. Ons vra God dat hy deur al die wysheid en insig wat die Gees gee, julle sy wil duidelik sal laat ken, sodat julle tot die eer van die Here sal lewe deur net te doen wat hy verlang. Mag julle vrugte dra deur goeie werke en toeneem in die kennis van God. Mag God deur sy wonderbare krag julle alle sterkte gee om in alle omstandighede geduldig te volhard. Met blydskap moet julle die Vader dank wat julle geskik gemaak het om deel te hê in die erfenis wat vir die gelowiges wag in die ryk van die lig. Hy het ons uit die mag van die duisternis weggeruk en ons onder sy heerskappy gestel van sy seun wat hy liefhet. Deur die Seun het ons die verlossing verkry, die vergewing van sondes. Liewe vriende, dit is die woord van die Here. Dit is die jaar 9 voor Christus in Rome. Die altaar van vrede is in Rome voltooi. Die altaar beeld keizer Augustus en al die gode uit as die bringers en die bewakers van vrede, voorspoed, vrugbaarheid, die voorsieners van die oeste en die reën oor die hele Romeinse Ryk. Hierdie boodskap het spoedig oor die hele Romeinse Ryk versprei. Wees aan die keizer en die gode gehoorsaam en onderdanig. Liewe vriende, dit is in hierdie lewensmilieu van die Romeinse Ryk dat Paulus vanuit Rome 'n brief aan die gemeente en die gelowiges in Kolosse skryf. Hulle sou bewus gewees het van hierdie altaar en sy boodskap. Verder was die gemeente vervolg deur die verskillende geloofsgemeenskappe in Kolosse. Die gelowiges in Kolosse moes hulle geloof in Christus verder verdedig teenoor die dwaalleer van die nuwe maansfeeste, misteriegodsdienste, godsdienstige rituele, die Sabbat, die aanbidding van engele en vele ander
uitdagings. Dit is in hierdie tyd wat Paulus 'n boodskap van bemoediging aan sy gemeente gerig het. Maar waar begin Paulus? Hy begin by sy roepingsverhaal. Sy bekeringsverhaal waarvan ons lees in Handelinge 9 en hoofstuk 22 en hoofstuk 26. En een dag op die Damaskuspad het hy ontmoeting met die opgestane Christus, wat sy lewe, sy geloof en sy lewenshandel ingrypend verander het. God wat Paulus verplaas het van die duisternis na die koninkryk van sy geliefde seun, Kolossense 1 vers 13. Die Jesus van wie hy getuig in Kolossense 1 verse 15 tot 20 is die Christus van alle ewigheid af. Die vleesgeworde beeld en seun van God, God self. Die Christus as skepper, die verlosser, die opgestane, die versoenende God wat vrede en versoening bring onder alles en almal op aarde. So dis nie die keiser of die gode wat die bringers van vrede en voorspoed en vrugbaarheid en seën is nie, maar die drie enige God. Terug by die Damaskuspad. In hierdie ontmoeting roep en ken Jesus Christus sy naam. Christus roep, Saul, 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 ek maak jou geloofsoë oop, ek doop jou, en deur die ontdoop ontvang jy my gees tot diens. Gaan. En na hierdie ontmoeting getuig Paulus, en nou is dit nie meer ek wat lewe nie, maar Christus wat in my leef. In die verteltyd van Kolosse herinner hy die gelowiges wie hulle is. Julle as gelowiges is heiliges, hoopvolle mense, gelowiges wie se lewens geraak en verander is deur die kruis en die opstandingsevangelie. Van hulle geloof getuig Paulus dat die gelowiges ten spyte van alles wat hulle in Kolosse beleef en ervaar het, in Christus leef, in Christus gewortel is, geesvervulde gelowiges met 'n leerbare gees wat gewillig is om die wil en die waarheid van God vir hul daaglikse lewe te ontdek, sodat hulle kinders van die koninkryk van God kan wees. Kolossense 1 vers 9 tot 14. Maar kom ons kom terug na die verteltyd. 26 Julie 2020, vandag. Jy het 'n naam. Die Here het jou naam in sy handpalms gegraveer en jou naam uitgeroep. Ons leef in 'n tyd waarin daar by wyse van Spreuke ook altare van Augustus opgerig en aanspraak gemaak word op ons lewens. Jy kan vandag vir jouself hierdie altare dalk benoem. Ek wil vir jou my waarnemings noem wat ek beleef van die gevolge en die invloed van hierdie altare. Gaan ek my belastinggeld weerhou wanneer die regering misbruik my belastinggeld? Ek hoor en beleef dat mense begin hoop verloor, omdat die nuwe maatreëls wat elke keer deur die regering en kabinet afgekondig word, nie altyd sin maak nie. Ons landsburgers se emosionele en geestestoestande wissel van dag tot dag. Een dag opgewonde en positief, die volgende dag wanhoop, depressie en selfdoding. Die landsekonomie is aan die een kant in 'n krisistydperk en aan die ander kant byt maghebbers en gunsgenote die onstabiele sosio-maatskaplike ekonomiese situasie uit vir hulle eie ekonomiese gewin en word hulle in hierdie krisistyd net al hoe ryker. Wet en orde is elke dag onder druk en die sluikhandel neem toe. Korrupsie word dag na dag openbaar en bekend gemaak en selfs veroordeel vanuit die presidensiële kantoor, maar die landsburgers sien geen optrede nie. Dit is asof niemand verantwoordelikheid en aanspreeklikheid wil neem nie. Dit is in hierdie Augustus altaartyd
op 26 Juli 2020 dat die boodskap van Kolossense brief tot ons kom. Ons as gelowige mense is volgelinge van die weg, soos ons in Handelinge genoem word, die aanhangers van die leer van die Here. Hierdie volgelinge van Jesus wil deur die geloofsgemeenskap, die kerk, en hulle eie lewens getuig, dat hulle verplaas is vanuit die mag van die magte van na die koninkryk van God se geliefde seun. Want in hierdie verplaaste koninkryk, liewe vriende, gaan dit om die navolging van Jesus en om Jesus se kruis op te neem. Om die waardes van Jesus uit te leef. Dan hoor ons in hierdie verplaasing God se stem. Julle gelowiges is my geliefde kinders, in wie ek my verheug. En omdat julle my geliefde kinders is, hoor en luister julle na my stem, soos wat Jesus en die apostels en hulle volgelinge deur die eeue heen gedoen het. Daarom, vriende, dat ek en jy elke dag ontnuut die woorde van Paulus in Kolossense in ons harte moet bewaar. Dit in ons gedagtes moet laat bly, dat ons dit as herinneringsteken moet vasbind aan ons hande, 'n merk op ons voorkop, en dit neerskryf op die deurkousyne van ons huise. Paulus se bemoediging aan die gemeente in Kolosse in Kolossense 1 is 'n tydlose gebed. Laat ons dit in hierdie tyd so leef, dat ek en jy teenoor die gemeenskap kan getuig van die hoop wat in ons leef. Jesus Christus en mense antwoord, dat hulle ons hulle se antwoord op hierdie hoop wat in ons leef. Dat ek en jy in hierdie tyd vanuit Christus leef, in Christus bly, in Christus gewortel en geanker is, om nie meer gesleer te word deur die altare van ons wêreld nie, maar verplaas te word deur God, om die goeie werke te doen wat pas by die koninkryk van God. Goeie werke wat vrug dra en groei te midde van 'n krisistyd. Hulle getuig dat die ryk Romeine in die pandemietyd die stede verlaat het en na die platteland verhuis het om van die pandemie te ontvlug, maar dat die Christene in die stede agtergebly het om die mense in nood te versorg. Mag ons geloof in Christus groei en vrug dra, omdat ons gekom het tot die kennis van God. Dat ons geloof en die gemeente se geloof sal getuig van die versoeningsboodskap van die kruis en die opstanding wat vrede in ons harte gebring het, waarvan ons teen ander wil getuig dat Christus ons vrede is. Geanker in Christus. Amen. Vriende, kom ek bid saam met jou. Here, in hierdie dag wil ons in ons gebed ons geloof in die volgende woorde verwoord. Dat ons bid om te sê dat ons glo in die drie enige God. Ons glo in God as Vader wat voorsien. Ons glo in Jesus Christus, God self wat mens geword het, onder ons kom woon het, wat gelei het, wat gesterf het, maar wat opgestaan het en opgevaar het, en wat sit aan die regterhand van die Vader en saam met die Gees vir ons as mense op aarde intree. Here, deur ons gebed glo ons en bely ons en sê ons, ons glo in die Heilige Gees, die Heer en lewend makende krag van God. En dit is hierdie Gees wat ons in 'n geloofsgemeenskap omvorm, sodat ons vanuit 'n geloofsgemeenskap bely, ons glo in die een heilige algemene Christelike kerk. En dat ons geloofsgemeenskap sal getuig van die woorde om te sê, ons bely een doop tot vergifnis van sondes. Ons glo in die opstande en ons glo in die lewe na die dood.
Amen. Liewe vriende, ontvang die seën van die Here. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. En die Here sal jou gebede verhoor en aan jou sy vrede gee. Amen.